Luister gou hier. Jy weet ek het die Republiek van Bophuthatswana 2 weke gelede besoek. En van die Suid-Afrikaanse Bantu-stands. Ja, nasies binne die nasiestaat. Die VN erken dit, maar dit is slim politiek. Jy kry al die swartes saam in een plek en jy dwing hulle om onafhanklikheid te kry. Of in ander woorde, jy dwing hulle om hulle regte as Suid-Afrikaanse burgers op te gee. Jy begryp? Wat so slim daaromtrent. Die hele wêreld is woedend. Nie net die UN nie. Maar Sun City is die plek om te besoek, man. Hulle is vrygestel van Suid-Afrikaanse wette, so hulle die casinos, stripshows, die hele katoe. Jy moet dit gaan uitcheck. En fuck it. Ek sal nie daardie tipe uitbuiting ondersteun nie. Apartheid sal eindig voor jy besef. Die Suid-Afrikaanse regering kan nie uithaal onder die ekonomiese sanksies. Jy is 'n vervelige doos. Ja, hou aan praat. Ek het dinge om te doen. Het jy geweet, hulle is besig om pantserskilde uit te deel. Dit beskerm nie net teen rondes nie, maar handgranate ook. Dis nou waarvan ek praat. Maar daar is nie genoeg vir almal nie, korrek? Jep, hulle deel dit uit met inagneming van jou bevel of taak. Suinige trolle. Kan nie eens een per man verseker nie. Ek weet. Wel, dis als joune. Het dit. Was 'n vryhandige in die gebied die afgelope dag. Gewapen met 'n dwelmgun. Dwelmgun. Dis 'n jaggebied. Wel, die ding is, iemand is vermoor. Die tranquilizers is meer as sterk genoeg om 'n man dood te maak. Dit moet iets wees wat ontwikkel is vir antipersoneel gebruik. Hel, ek vat dit enige tyd bo 'n bullet. Wel, is okay vir ons. Maar as een wag in die slaap gemaak word, is daar 'n gat in ons sekuriteit. Die baas het iets in gedagte as een van dit. Ek beweeg. Probeer wakker bly. Ja. Solank niemand my dwelm nie. Uitstekend veranderinge gemaak. Bly skerp. So, wat dink jy van die 2 voet? Dis nie sleg nie. Wat ook al die terrein, jy kan net inklim. Ja, maar om die ding te ry, is hel op die knie. Hoe het 'n PF in elk geval die geld gekry om die goed te koop? Gerugte is, dis soort van 'n bedrogspel. Hulle verkoop die eenhede goedkoop, maar dan hef hulle die prys op al die opsionele handboordwapens. Soos wat? Oppervlak tot lugmissiele of iets. Wel, dis die ding. Dis net 'n gerug, maar ek hoor dis 'n atoombom. Ultra kompak. Is jy laf? Hier soldate soos ons met nukes. Nuke-tech is kernkrag se grootste geheim. Daar's nie 'n manier hoe ons dit sommer net so kan koop nie. En selfs die Suid-Afrikaanse regering het probleme met ontwikkeling van nukes. Hey, dis net 'n chip. Ek moet gaan. Goed dan. Hi, jy gehoor hulle gaan liggaamspanser uitdeel. Ja, dit sal die meeste skote na die torso keer, maar natuurlik is jou arms en bene nog steeds kwesbaar. Nog steeds. Beter as niks of hoe? Dit net ons word nie geskiet voor ons dit kry nie. Ja, dis nie 'n grap nie. Dis jou beurt om wag te staan. Ja, natuurlik. Jy enige een van die sware infanterie ouens teëgekom. Geen. Word mens in elk geval daarvoor gekeer. Jou vermoëns en rekord as 'n huursoldaat. Vanselfsprekend, maar ek reken dit diskwalifiseer die twee van ons. Hey, praat vir yourself, buddy. Vergewe my. Als reg. Ek moet gaan. Wees opgereed uit grondslag. Oor.
So, hoe was Shinkolobwe? Al wat ek gehoor het is hulle het 'n ou geslote myn weer oopgemaak. Ja, dat is 'n lekker maklike opdrag. Dit is alles goedgekeur deur die regering. Locals doen al die werk. Maar die ding is, al wat hulle ontgin is vuil melkheid. Ek het gedog die gebied rondom Katanga was Afrika se groot koperbelt. Jy meen Belgiese koöperatiewe mynbou het hou was omstrek. Ja, maar selfs nadat dit genasionaliseer is, gaan die meeste van die wins na Maputo se vet maag. Daar's geen belegging in toerusting nie, so die opbrengste daal. En die mynregte word uiteindelik stuk vir stuk verkoop. Vat die hel, man. Teken meer werk vir ons. Net die dink jy kan Maputo vertrou nie. Hy het daai manne by Katanga mislei. En dooie huursoldate kry nie paychecks nie. Maar dit is lank gelede. Eersdag kan die nasionale weermag nie eens opstaan. Maar hoe die US bly solank staat. Ja, solank as hy anti-kommunisties bly, sal Amerika hom aanhou ondersteun. Amerika sal hom berou, een op ander tyd. Geen twyfel. Okay, ek moet gaan. Later. Sien jou. Hoorie, het jy dit geweet? Oor die mense in die gebied wat in 2 etniese groeperings verdeel is. Ja, rebelle ondersteun die rebelle. Boete is aan die kant van die regering. Kan jy hulle van mekaar onderskei? Hulle almal lyk vir my dieselfde. Velkleur, gesigte, selfs die taal wat hulle praat. Ja, is te verstaan. Selfs Suid-Afrikaners in Rhodesië sukkel om hulle te onderskei. Wat nog van non-Afrikaners? Hoekom haat hulle mekaar so erg? Dit gaan terug na koloniale dae. Hulle was aansienlik minder verdeeld, maar die regering het die boete voorgetrek. Hulle was die minderheid. Dit het hulle net verder verdeel. Sal seker nooit verander nie. Regerings doen net wat hulle pas. Maar dink daaroor. Dis die vyandigheid wat ons checks betaal. Hey, as jy dit wil maak as 'n huursoldaat, hierdie is bietjie jou omgewing ken. Dankie vir die tip. Op pad wees. Bly veilig. Eindelijk. Iemand met wie ek gesels. Wat bedoel jy? Ja, die ander dag word ek skielik omsingel deur hierdie gewapende laities, right? En hulle verstaan nie 'n woord wat ek sê. Ag, dis bad luck. Maar jy weet, Afrikaans as 'n taal is waarskynlik op pad uit in elk geval. Sedert die Soweto onluste kry dit net slegte pers waar jy kyk. Ja, almal noem dit die taal van die onderdrukker. Dis nie eens 'n mutering van een van die Afrika-tale. Dis gebaseer op 'n vorm van Nederlands wat die kolonialiste gepraat. Maar iemand het die briljante idee gehad om in Afrikaans te doen en almal te forceer om dit te praat. Dis waar die opstande gegaan het, reg? Protes teen die aanleer van die taal. Ja, dit maak seer om te sien Afrikaans word so gehaat. Maar ek reken dit sal saam met apartheid verdwyn. Dit gesê, dink ek dit kan aanhou voortbestaan solank mense dit wil praat. Ja, Okay, ek's klaar. sien jou. Ek het gehoor, Big Boss het hier op die grens opgedaag. Jy's nie ernstig nie. Ek bedoel, ek het gehoor die groot baas is terug in besigheid, maar Glo my, ek het op goeie gesag. En blykbaar was dit ook Big Boss vir die ontploffing by Mfina olifant veroorsaak het. hoekom sal hy 'n brandstoftank opblaas? Dis nie voor die hand liggend nie. Hy haat die CIA vir die moord op sy manne. En nou is die sakebeampte vir die aanvalsbevel op sy basis gegee hier in Afrika. Wat het dit te doen met Mfinda? Hoe moet ek weet? Dis onmoontlik om hier tred te hou met al die bande tussen die huursoldate en die militante magte. As die lucky aan ons kant is, kan ons uiteindelik teen nog gekontrakteer word. Dis nie 'n vertroostende gedagte nie. Soos ek gesê het, wees wakker. Oh, kak. Ek sien julle. Ja. Okay.